Het jij geweet dat ons is eigenlijk de kerk? Betty, maar niet snaaksjes nie. Hoor nou bel wel eens ons kerk? Nee man, dis nie die gebouw. Ons, Jesus' kinders, is die kerk. Ek verstaan nou nie lekker nie, want ons kan nie by jou by mekaar kom of in my by mekaar kom nie. Wat bedoel jy dan? Nee man, ons allemaal kom saam by die kerkgebouw by mekaar, maar ons maak dan die kerk. Ek sal nou verduidelik. Hallo hardloop kids. Nou ek weet nie van julle nie, maar ek is mal oor kerk toe gaan. Vooral hardloop kinderkerk toe. En ek mis dit regtig nogal baie die laaste rit. Maar ek en my familie kyk daarom nog gereeld elke Sondag die online dienste en gaan na al die inry dienste toe. Maar hierdie jaar het ek net weer besef dat die gebou nie die kerk is nie, maar die mense die kerk is. Ek het altyd gedink die kerk is God se huis. Vooral omdat ons lees van die Israeliete in die Ou Testament wat die tempel moes bou sodat God daar met hulle kon praat. So, toe dink ek, as hulle met God in die tempel moes gaan praat, dan is die kerk seker vandag soos die tempel daai tyd was. Maar, het is nie heeltemal dieselfde ding nie. Ons is eintlik die kerk, nie die gebou nie. Die Bybel sê, as jy gered is, as jy Jesus in jou hartjie toelaat en in hom glo, dan kom bly hy binne in jou. Dan stuur hy die Heilige Gees om in jou hartjie te bly. Dan is God se tempel binne in jou. Dan is die kerkgebou maar eintlik net nog 'n gebou. Dis nie God se huis nie. Maar as ons almal Sondag daar by mekaar kom by die kerkgebou en God is binne in ons, dan is ons die kerk. Dan is God daar. Die kerk is die mense. God lewe binne in elkeen se hart wie in hom glo. En almal van ons saam maak eintlik die kerk. Nie die gebou nie. Ons is die liggaam van Christus. En as jy mooi daaraan dink, is dit eintlik so awesome. Want in hierdie moeilike tyd wat ons nie by mekaar mag kom in die skoolgebou nie, kan ons nog steeds die kerk wees, al is die kerk toe. Maar dit beteken ook, ons het 'n groot verantwoordelikheid. As die kerk moet ons die liefde van Jesus met die hele wêreld gaan deel. As Jesus binne in jou bly, moet jy sy hande en voete wees hier op aarde. Jy moet sy liefde met almal deel wat jy ontmoet. Ons moet die kerk wees, al mag die gebou nie oop wees nie.